Goeiedag Beacon Familie Kerk. Het is weer eens my voorreg om saam met u te wees en om u te bedien uit die woord van die Here. Ek wil hê jy moet my volg en saam mee gaan na een van Paulus' briewe aan die Galasiërs kerk uit die boek van Galasiërs 3 versie 13 tot 14. Dit lees ons volg: Christus het ons losgekoop van die vloek wat op die wet oortreders rus, toe hy vir ons 'n vervloekte geword het. Daar staan geskrywe, vervloek is elkeen wat aan 'n paal hang. Dit wat Christus Jesus gedoen het, het tot gevolg dat ook die nie-Jode deel kry aan Abraham se seën. Dit beteken dat ons deur die geloof die gees wat beloof is, ontvang. Nou wil ek jy met saam mee gaan na die Ou Testament, na die boek van Deuteronomie 21 en versie 23. Die Nuwe Lewende Vertaling, dit lees soos volg: Mag sy liggaam nie oornag aan die boom bly hang nie. Jy moet die liggaam nog dieselfde dag begrawe, want enigeen wat aan 'n boom hang is 'n vervloekte van God. Moenie die land wat die Here jou God aan jou as 'n erfenis gee onrein maak nie. Jy weet, is my interessant dat een van die vroeë kerkvaders, Augustine van Hippo, gesê het dat die Nuwe Testament word verseël of weggesteek in die Ou Testament. En die Ou Testament word geopenbaar in die Nuwe Testament. En hier sien ons nou dat in die boek van Deuteronomie sê die Bybel, hy wat aan 'n paal hang, of hy wat aan 'n hout, aan 'n kruis hang, is vervloek deur God. En in die boek van Galasiërs 3, ek wil hier ook aanraai om die hele hoofstuk Galasiërs 3 deur te lees, maar ek wil fokus op versie 13 en 14. Die Bybel sê, Christus het vir ons 'n vloek geword. Hoe het hy vir ons 'n vloek geword? Die dag toe hy hom aan 'n kruis vasgenaal het vir ons. Jy sien, die kruis definieer Christianity. Die kruis simboliseer alles wat in ons glo. Hoe so? Want aan die kruis het Jesus in ons plek vir ons gesterwe. En die Christene deur die eeue en reg oor die wêreld het gemediteer, geskrywe en God gedank vir die kruis. Jy weet, in die woorde van John Piper, as ek dit kan aanhaal, hy sê die volgende: that life is wasted if we do not grasp the glory of the cross. Cherish it and treasure it. Cleave to it as our only, as the highest price of pleasure and deepest comfort in every pain. What was once foolishness to us, a crucified God, must become our wisdom, power, and our only boast in this world. Nou, die Bybel sê vir ons dat Christus het ons losgekoop van die vloek van die wet deur vir ons 'n vloek te word. Nou, as jy gaan kyk, ek het nie tyd om daarna toe te gaan nie, maar gaan kyk in die boek van Deuteronomie 28, dan gaan jy gaan sien wat is die vloeke van die wet. Die vloeke van die wet is die volgende: dood, geestelike verwydering van God, siektes en armoede. Nou, die Bybel sê Christus het dit alles geword vir ons daardie dag toe hy aan die kruis vasgenaal was vir ons. Hy het geestelike verwydering van God ervaar ter wille van ons. Van sonde bring geestelike verwydering tussen God en die mens. En Christus, daardie dag toe hom aan die kruis vasgenaal het, het Jesus uitgeroep: my God, waarom het U my verlaat? Jy weet, toe God na sy seun kyk, vir sy seun het die hele ongeregtigheid, al die sonde wat ons ooit kon doen het, die sonde wat ons in die verlede, in die toekoms, in die hede gedoen het, Jesus het vir al hierdie sonde gesterf. En die Bybel sê, God kon nie kyk daarna nie. Duisternis het oor die aarde gekom die dag toe Jesus aan hierdie kruis gesterf het vir ons sonde. Daardie dag aan hy kruis het Jesus siek geraak. Jy weet, Jesus, hy was nog nooit siek toe hy die aarde geloop het nie. Maar die dag toe hy aan die kruis vasgenaal het, was hy, het hy siek geraak
vir ons. Die Bybel sê in Jesaja 53 vers 4 tot 5, nogtans het hy ons krankhede op hom geneem, ons smarte deed hy gedra, ons het hom gehou deur een wat deur God geplaag, geslaan en verdruk was, maar hy was terwille van ons oortredinge deurboor, terwille van ons ongeregtigheid was hy verbrysel. Die straf wat vir ons die vrede aanbring was op hom en deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Jy weet, die groot exchange wat op Golgotha kruis plaasgevind het, waar Jesus siek geword het, waar hy ons ongeregtigheid op hom geneem het, sodat hy vir ons sy geregtigheid, sy genesing en sy vergifnis kan bied. Waar u ook na hierdie boodskap van my luister, ek wil vir u sê, maak nie saak wat u gedoen het nie, dit kan mag so lelik wees dat u self nie kan vergewe nie, maar as vergifnis deur die kruis van Jesus. Jesus het vir daardie sonde gesterwe, daar is bevryding deur die kruis van Jesus en daar is genesing in die bloed van Jesus. En die goeie nuus is, dit is die evangelie, dat Jesus het nie net gesterwe nie, maar Jesus het in die dood opgestaan en hy bied ons nou die ewige lewe. Daar waar hy is en hy is nie in verhouding met Jesus nie, ek wil hy uitnooi om die kruis wat Jesus voor ons gesterwe het op Golgotha kruis, om dit te ervaar in die lewe en Jesus uit te nooi om Heer van die lewe te word. Mag die Heere jy sien as jy na hierdie boodskap luister.